Papa God, baie welkom by nog 'n storietyd. Papa, dankie dat U hand van bewaring altyd oor my en my maatjies is. Help ons vandag dat ons sal verstaan wat U vir ons wil leer. In Jesus naam. Amen. Baie welkom, maatjies, by nog 'n storietyd saam met Juffrou Jolly. Wie kan vir my sê wat hierdie is? Dis 'n flits. Julle is reg. So as 'n mens gaan kamp of jy gaan op 'n staproete of jy wil sommer net iets in die donker gaan kyk, dan gebruik jy jou flits om te sien waar jy moet gaan. Weet julle wat sê Matteus 5 vers 14 vir ons? Hy sê: "Julle is die lig van die wêreld." So nes hierdie flitslig vir jou sal wys waarheen jy moet gaan, so moet jy vir ander maatjies wys waarheen om te gaan. Jy moet die lig van die wêreld wees. Dis is daai liedjie. Ek is seker julle het hom al gehoor. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Doen jy dit? Laat jy jou liggie vir Jesus skyn? Is jy 'n skynende lig vir ander? Of is daar soms goeters wat jou lig so bietjie dof maak? Soos sonde of lelik praat of om 'n ander maatjie te boelie. Dan moet ons vir Papa God vra: "Papa, vergewe ons asseblief en laat ons weer helder liggies vir U kan wees." So maatjies, waar jy elke dag in aanraking met ander kom, onthou, Papa God is nie op die aarde nie. Die Heilige Gees is in ons hartjies, maar jy as mens moet vir ander wys hoe is dit om lief te hê? Hoe is dit om te gee? Hoe is dit dat jy 'n liggie vir Papa God is? Dat ander mense sal weet hoe om te loop in die donker wêreld, dat hulle ook by Papa God kan uitkom. Maak toe julle oogies, maatjies. Papa God, help ons asseblief elke dag dat ons skynende ligte vir U sal wees, dat ons die lig van die wêreld sal wees, soos 1 Matteus sê, dat ander ons sal volg en sal weet as hulle lewe soos wat ons dan doen, is hulle U kinders en kan ons eendag saam met U die ewige lewe beerwe. In Jesus naam vra ons dit en nie omdat ons dit verdien nie. Amen. So maatjies, julle huiswerk. Ja, dis nie vakansie nie. Ons moet huiswerk hê. Gaan hierdie week uit en wees 'n skynende lig vir Papa God. Baie Jesus liefde. Bye, maatjies.